Baie welkom by Pretoria FM se nuus op hierdie Dinsdag aand. In vanaand se nuus, Solidariteit se Jan Oberholzer moes baie uitdagings by Eskom in die gesig staar en Lauren Dickinson se man, Graeme, sê dit het nie goed gegaan met sy vrou nie. Die vakbond Solidariteit sê hy het met groot ontsteltenis kennis geneem van die Eskom bedryfshoof Jan Oberholzer se aankondiging dat hy die kragvoorsiener aan die einde van die maand gaan verlaat. Oberholzer het vroeër vanjaar aangekondig dat hy gaan aftree, maar kort daarna het hy 'n kontrak van 2 jaar onderteken om bedrywighede by die Kusile en Kuiberg kragstasies te bestuur. Gisteraand het hy egter aangekondig dat hy net tot einde Julie daar gaan wees. Hy het langer as 30 jaar by Eskom gewerk. Die bestuurshoof van Solidariteit, Dr. Dirk Herman, het Oberholzer as 'n hedendaagse held beskryf en iemand wie se rol nog deur die geskiedenis waardeer sal word. Hy sê Solidariteit glo die bydraes van Oberholzer het waarskynlik die weg gebaan vir 'n volhoubare en gedesentraliseerde energielandskap. Die polisie sê nagenoeg 25 miljoen rand is in die huidige finansiële jaar beskikbaar gestel om sekuriteit by al sy geboue op te skerp. Dit volg na aanval die afgelope naweek by 'n polisiestasie in Pretoria. 'N Beampte wat daar aan diens was, is ook gewond. 12 verdagtes wat hulle as polisiebeamptes voorgedoen het, het probeer om toegang tot die perseel te verkry om vermoedelik wapens te bekom. Die groep is egter gekonfronteer en het op die vlug geslaan. Die nasionale polisiekommissaris van die Masimola sê 'n saak van poging tot moord, kwaadwillige saakbeskadiging en die verpersoonliking van 'n polisiebeampte word ondersoek. Die verhoor van die Suid-Afrikaanse ma wat daarvan beskuldig word dat sy haar 3 dogtertjies in 2021 in Nieu-Seeland vermoor het, is vandag in die Hooggeregshof in Christchurch voortgesit. Lauren Dickinson het erken dat sy haar dogtertjies, die 6-jarige Leanay en die 2-jarige tweeling Maya en Carla, versmoor het. Die voorval het plaasgevind kort nadat die gesin in Augustus 2021 van Suid-Afrika na Nieu-Seeland geëmigreer het. Ten spyte van haar bekentenis het Dickinson onskuldig gepleit en voer aan dat sy waansinnig tydens die voorval was. Die Australiese staat Victoria het as gasheer van die Statebondspele in 2026 onttrek. Die premier van Victoria, Daniel Andrews, het vroeër aangekondig dat die geraamde koste van 2 miljard Australiese dollar waarskynlik eerder 7 miljard Australiese dollar sal beloop. Hy sê die kostes is te veel en dat hy nie skole en hospitale se befondsing sal ontneem om 'n byeenkoms aan te bied waarvoor daar nie begroot is nie. The games will not proceed in Victoria in 2026. We have informed Commonwealth Games authorities of our decision to seek to terminate the contract and to not host the games. Victoria was die enigste moontlike gasheer wat vir die byeenkoms gebeed, wat die toekoms van die byeenkoms nou in onsekerheid laat. Die vorige Statebondspele is in 2022 in Birmingham in Engeland aangebied. Dit was dan vanaand se nuus op Pretoria FM. My naam is James Kemp en ek wens ieder en elk van julle 'n lieflike aand verder toe. Afrikaans.